Wit skoene lyk so mooi by enige uitrusting, maar ons almal weet dit is regtig moeilik om skoon te hou. Ek het vandag hierdie baie geelerige vuil skoene gebring en ons gaan dit vandag saam skoonmaak op 'n maklike manier. Laat ek jou wys. Eers gaan ons 'n bietjie skottelgoed wasseep vat en jy gaan dit in 'n bakkie gooi, net so titseltjie. En dan jou koeksoda, ook net amper dieselfde hoeveelheid. En dan gaan jy dit saam met 'n bietjie water meng. Ons gaan hierdie mengsel nou lekker invryf in ons skoene met 'n sagte borsel. En daarna gaan ons dit in die water gooi. So hier is ons my borsel wat ek dan net so gaan dip. Onthou om eers jou skoenveters af te haal sodat jy seker maak dat jy hierdie lippie van die skoen ook skoon maak. As jy nou klaar jou veters uitgehaal het, dan kan jy begin met jou sagte skrobborseltjie en oral op die skoen skrob. Nadat jou skoen nou heeltemal bedek is met die mengsel, kan jy nou kies of jy dit in die wasbak of in die bad wil doen. Jy kan lekker lou warm water gaan intap en dan kan jy jou skottelgoed wasseep ingooi. Weer eens net so bietjie. En jou 2 koppies koeksoda. En dan gaan jy nou jou skoen onder die water laat lê vir 'n hele aand. Nadat jy jou skoene oornag gelos het, kan jy dit bietjie in die son gaan sit om droog te word en dan behoort jou skoene nou weer mooi wit te wees. As jy nou nie so baie tyd het soos hierdie om dit oornag te los nie, dan sal ek voorstel dat jy na enige tekkie winkel toe gaan en vir jouself een van daai verfstokkies kry. Jy kan net vra dit is spesifiek vir 'n canvas skoen en dit werk soos 'n bom.